Saterdag die 30 Oktober het ons weer hierdie jaar ons vleismark en ons gaan die week voor dit weer lekker klomp beeste en schapen en varken werk om die zaterdagochtend van 9 uur af te verkoop. So ons wil net bewust maak van die datum, sit dit op die kalender 30 Oktober. En dan ook, as jy enigszins wil skenk, donasies maak, of het nou karkasse is, dieren is, en of jy wil contant skenk, waarmee ons dieren kan aankoop, asseblief, maak so, die besonderhede is hier so op die skerm nou, en dan sien ons uit om saam een bietjie vleis te werk, saam die ochend lekker te verkoop, en sommer net om goeie tyd te spandeer by die leefgeleentheid van die vleismark. Hans Jenis is ook op die gemeenteraad verkies en hy gaan by die diensfokus area betrokken wees waar hy saam met die rest van die span gaan fokus en luister en planne maak om die groter gemeenskap te kan bedien of het nou is om te help met kos of met klere of met onderrig of hoe ook al en ons vra net vir julle voorbereiding en sommer net om in die opwinding te deel van hy wat deel is van die span. Goeiemorgen Blanco gemeente, baie welkom by hierdie cyclus 5 week 6, eindelijk maar die laaste deel van hierdie cyclus van 49 dae van Connect en Anhou. Welkom van waar ook al jy is, maak jy saak of jy nou by die huis nog in bed is of jy later die week kyk en of jy dit ergens op kantoor kyk of op die pad luister nie, maak jy saak jy net welkom hierso by die oomblik eindelijk net tyd in die week wat ons een kant sit waar ons op Godse woord kan focus en wat ons kan luister na wat hy ook vir ons sê en hoe hy ons ook leiding gee oor hoe ons vandag hier in 2021 as disciples van God kan saamlewe. Ons is bezig om vandag na die laaste deel van die briewe van Paulus wat hy geskryf het aan Thessalonisense te kyk en ons gaan na 2 Thessalonisense 3 kyk. Julle is welkom om julle Bybels nou ook te maak daarso. Ons gaan bietjie later dit saam mekaar lees ook. En dan gaan ons eindelijk net daar so sien hoe Paulus regtig die laaste deel bietjie motiveer en aanmoedig waar die gelowiges bietjie begin om so wil hulle fokus van God te verloor en hoe hy hulle allemaal net by mekaar bring en net bietjie help om hulle geloof te bevestig en te beaam dat hulle daarmee moet aangaan en moet aanhou om na die pad saam met God te stap. So dit is een paar praktische goedens gaan deurgaan en gaan sien en dit is eindelijk een amazing manier hoe hy die brief wat hy in die gemeente, die geloofsgemeenskap geskryf het, hoe hy die brief ook afsluit. Voordat ons daarby kom, voordat ons by die kinders kom, wil ek vir kom ons maak ons oor toe en ons vraag die Here ons sal lei vandag en dat ons eindelijk net sy hart sal hoor uit die tekst wat ons sal mekaar gaan lees. Kom ons bid saam. Vader, u woord is vir ons soos een lamp oor ons voete wat vir ons die pad wys van waar ons moet gaan, waar ons moet loop en waarmee ons moet bezig wees. En Vader, mag hierdie laaste deel van die Thessalonisense brief wat ons gaan lees vandag, mag dit ons regtig lei en ons help om in die lig te leef en te floreer in hierdie week wat voorlê. Mag dit wat ons vandag gaan lees en gaan hoor, saam oor gaan praat met mekaar as gelowiges, mag dit regtig in ons harte ingaan, mag die stem in ons harte ingaan deur die woord en mag ons absoluut hierdie goed wat ons gaan leer vandag onthou, mag ons dit hoor, mag ons dit leer en mag ons dit ook gaan doen in hierdie week wat vir ons voorlê. Amen. So, dit is nou net vir oomblik tyd, as die kinders hier daar is, wil ek vra, ouers, bring julle kinders nader en ook, dit wat ons nou oor gaan gesels, wil ek julle aanmoedig, gesels met jou kind hier en hoor ook wat in hulle harte aangaan as ons hierdie tekst van mekaar lees. Nou vir die kids, ons gaan vandag bietjie gesels oor harde werk. En ek weet nie hoeveel van julle noodwendig altyd daarvan hou om heeltyd hard te werk nie. Ek weet 'n mens raak baie keer moeg en dit is nie altyd lekker nie. Maar dit is ook baie goed want dit lewer vir ons goeie resultate as jy hard genoeg werk. So vir julle kinders is julle werk op hierdie stadium is om skool toe te gaan. Maak nou nie saak watter ouderdom jy nou is nie, maar die eerste ding van jou werk is, dit beteken jy moet in die oggend opstaan, vroeg genoeg opstaan, dat jy by die werk kan uitkom, dat jy by die skool kan uitkom. Nou selfs in my, nou deesdae as dit so koud en so reënerig is, is dit maar moeilik om op te staan. So maak nie saak hoe moeilik dit is nie, jou skool of jou werk vra vir jou, dat jy vroeg in die oggend moet opstaan. En dan, een ander deel van jou werk is, dit vra dat jy vir 'n sekere klomp take moet doen, so jy moet goed oplees, jy moet prente plak of goed op die rekenaar skryf of tik, jy moet praat met mense, jy moet met jou ouers vra vir hulp. Dit maak dat jy sekere klomp goed moet klaarmaak
betijds moet klaarmaken, zodat je kan ingeven, zodat je kan punten krijgen. Dit is die tweede deel van je werk. En dan die laatste deel van je werk, als we nou net in breed termen praat, is dat jij moet tijd uitzet om te gaan zitten. Je moet ABC's toepassen, apply but to chair, zodat jij door je werk kan gaan en hard genoeg kan leren om een toets te gaan schrijven om te kunnen leren komen. So dit is wat jouw werk min of meer behels op die stadium van je leven. En dit is ons praat vandaag uit 2 Thessalonicense 3, waar Paulus oor werk praat en harde werk praat. Dus hoekom ek nou dit op die tafel wil sit. Maar wat doen jullie als jullie niet werk nie? Ek denk als een paar van jullie wat ook PlayStation of Xbox speel, is wat ek sou gedoen het. Als een paar van jullie wat ook in die berg gaan rondloop, is ook wat ek sou gedoen het. Van jullie gaan skop bal of jullie paasbal of jullie slaan golfballen. Baie van jullie hou ook daarvan om een bietjie TV te kijken, om net te liggen op die bank, om te ontspannen, om series te kijken. Dit is ook lekker om te doen. En dan zou ook van jullie, wat ik zeker is, hou daarvan om koekies te bakken of om kos te maken, om kos te eet. Nou, niks van dat is verkeerd om te doen nie, en dit is nie slechte goed nie. Maar Paulus waarschuwt ons vandaag dat als ons net met daai goed bezig is, en ons vergeet om ons werk te doen, ons hou op om ons werk te doen, dan is het baie makkelijk om te beginnen lui raak. Nou, om lui te wees betekent het net, jy wil net niks doen nie, jy sit net achteroor en jy verwacht dat ander mense iets voor jou moet doen. En dit is nie noodwendig een gesonde plek om te wees nie. Want dan, as jy so achteroor sit, dan het jy baie tyd en baie energie om met een klomp ander verkeerde goed bezig te word. Verkeerde goed soos om ongeduldig te wees met ander mense. Verkeerde goed om verkeerde goed op TV te kyk, wat jy nie dalk moet sien nie. Verkeerde goed soos om stoute goed buiten te gaan doen waar jy dalk goed afbreek of gebouwen seer maak. Goed soos om met ander mense lelik te wees. As een mens nie hard werk nie, dan sê Paulus, dan as jy lui begin raak, dan is het makkelijk om by daai goed in te val en om net met dit bezig te wees. So Paulus sê eintlik, as jou male jou hierdie week gaan wakker maak, om school toe, om werk toe te gaan, staan vroeg op, maak vinnig reg en gaan doen jou werk. As jy hierdie week moet leer vir die toets, sit genoeg tyd uit, los ieder een episode, moet dit nie kyk nie, sit nog 20 minuut se werk in, sodat jy kan leer en goeie punte kan kry. En Paulus sê vir ons vandag uit die teks uit, daai goed is nodig om ons te help, sodat ons goed kan lewe, sodat ons reg kan lewe, sodat mens ook kan sien, jy slag het, hierdie is 'n verantwoordelike persoon, hierdie is 'n persoon wat goeie goed te doen, wat hard werk, net so wat God van ons vra om te doen. So mense sien vir God ook raak binnen in iemand wat hard werk. So daarom, hierdie week wat voorlee, het is toch vir jou challenge om op te staan, om hard te werk, om baie te leer, maar probeer het die mense net hierdie week, want dit is iets wat jou gaan help in die toekomst, dit is iets wat jou gaan help om een dag, as jy in 'n ander werk is, goed te kan doen, en om absoluut genoeg energie en tyd in te sit, om een sukses te kan maak met wat jy moet doen. Ons gaan nou van mekaar een lied sing, en die lied sê eindelijk in 'n baie bekende song, This is the Light of Mine, en dit sing eindelijk net dat elke oomblik, elke dag, wanneer jy by die skool of by die werk is, is waar jy God se lig uitstraal. En om met harde werk bezig te gewees, en om nie met verkeerde goed bezig te wees nie, is hoe jy God se lig uitstraal. So ek wil allemaal nooi, sing saam, en ja, bevestig sommer net dat dit is iets wat ons as gelowiges, God se kinders, mee wil bezig wees. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine.
shine on a Tuesday. I'm gonna let it shine on a Wednesday. I'm gonna let it shine on a Thursday. Oh yeah, on a Friday. I'm gonna let it shine on a Saturday. I'm gonna let it shine on a Sunday morning. Praise the Lord. I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Ek wil nou uitnooi om 2 Tessalonisense 3 te lees. As jy jou Bybel by jou het, is jy welkom dit daardeur te gaan. Andersins gaan ek die woorde op die skerm ook sit. En sodat die woorde aangaan, sal jy dit kan lees. Ek wil julle vra, lees dit hardop saam met mekaar. En wanneer jy dit klaar die teks deurgegaan het, vat net vinnige oomblik, pause die video en deel net een gedagte wat vir jou uitgestaan het uit die teks uit vandag met mekaar. Net een vers of een frase, een woord, deel net een ding met mekaar wat jy vandag by God gehoor het uit die teks uit. So dat ons het klaar die tekst gelees het, is het nodig om net so 'n bietjie agtergrond weer vir onsself vast te maak. En ons het verlede week te Fransoa gepraat het uit hoofstuk 2 uit, en ook toe ons vroeger in die siklus gekyk het na 1 Tessalonisense 4 en 5, toe het ons gesien dat 'n paar van die gelowiges in Thessalonica het so 'n bietjie begin om die mekaar te raak oor waarmee God besig is, en dit het spesifiek gegaan oor God se terugkoms aarde toe, die wederkoms. So ons kan eindelijk sê, die wederkomsgesprekke wat al was in die omgeving, het die mense se koppe deur mekaar gemaak, baie soos wat ons vandag ook eindelijk beleef in 'n klomp gesprekke wat op die internet of rond ons aan die gang is. So die standvastige gelowiges waarvan Paulus nog heeltyd praat en waarmee hy nog heeltyd praat, die mense wat mekaar aanhoudend lief gehad het, die mense wat aanhoudend gegroei het in geloof, wat aanhoudend daai God leefstyl heeltyd uitgeleef het, daai mense is bietjie besig om nou fokus te verloor. En dis nou hierso waar Paulus nou ingryp en sê, okay, maar die ding wat ons nou oor moet praat is baie belangrik, want dit is iets wat jou nou gaan help om weer te realign met wat God wil hê jy moet besig wees, wat jou kan help om jou kop skoon te kry en by God te hou. So die laaste deel van die brief wat hy geskryf het, hoofstuk 3, moedig hulle eintlik net aan om te midde van omstandighede wat verander, wederkoms of nou nie, omstandighede wat in ons tyd vandag ook verander, of nie verander nie, om binnen in dit nog steeds vast te staan en aan te hou om voluit te leef as Godse disciples en om eintlik op die einde van die dag daarop te fokus en om nie daai fokus te verloor nie. So waaroor praat Paulus met die mense en waaroor behoort ons om mekaar ook vandag te praat en in die week met mekaar te praat? Die eerste ding is dat hy praat met hulle oor die krag van gebed wat daar is.
Want Paulus weet, as hy nou hierso vir hulle vra, hy vra vir hulle vir gebed, want hy weet, vanuit sy eie krag en van sy eie mag en wat hy self wil doen, gaan hy eintlik niks kan bereik nie. Een mens het God sy inspraak, sy leiding nodig, en daarom sê Paulus, asseblief hou aan bid. Dis precies waar gebed gaan. Het gaan oor om na Godse stem te vra en om na sy leiding te wag en te leef, sodat die mens by hom kan inval in plaas van om met jou eie goed bezig te wees. So hy vra dan vir die mense in die eerste deel van die hoofstuk om vir 'n paar spesifieke goed te bid. Die eerste ding is, hy vra dat hulle kan bid dat God sy woord sal versprei, en hy vra ook dat hy sal bid dat die woord wat versprei word by 'n klomp mense sal uitkom en dat mense dit in hulle harte sal aanvaar en ook daaruit sal begin leef. Paulus het natuurlijk gesien deur die mense se lewens wat hy voor gebid en vir God se krag vertrou het, dat eweskielik toe God se woord in die mense se harte ingekom het, het die hele samelewing verander. Vir die goeie, eweskielik het mense God goed begin doen en het hulle eie koninkryk en hulle eie wil begin agterlaat en los. So die gebed wat hy gegee het en toe daarna die leefstyl wat hy uitgeleef het met die gelowiges, het gemaak dat hulle op God fokus. Die tweede ding waarvoor hy bid, is dat hy vra vir beskerming teen slegte, teen bose, ongelowige en onbetroubare mense. So daar was mense, in die tyd kan ons verstaan, wat teenstrijdig was met wat Paulus hulle probeer leer het vir die gelowiges. En hy vra dan dat God sal beskerming gee, en hy vra vir die mense om hulle te beskerm teen dit, dat mense se opinies en hulle leke verstaan van die lewe eintlik, kan ek sê, nie hulle koppe sal swaai om God te verloor en eintlik om hulle fokus van God al weg te vat nie. En dan bevestig hy verder eintlik net hoe betroubaar God regtig is. En hy sê, al die goed wat hy nou vir hulle vra om vir Paulus en Silvanus en Timotheus te bid, al die goed sal ook in die gelowiges se lewe plaasvind, want hulle weet, dit is wie God is. Hy is betroubaar en daarom sal hy dit ook in hulle lewens doen. En dan sluit hy daar eerste deel af met 'n kort seëngebed wat hy sê, en hy bid dat God dan ook vir die gelowiges sal help en hulle harte sal rig om op Godse liefde vir hulle te fokus en om daarin te volhard en om daaruit te leef in geloof in God, dat hy aanhoudend lief is vir hulle en lief sal bly en daaruit sal hulle lewe. So dis drie baie eenvoudige goed wat Paulus vir hulle vra om te bid. Dit herinner my wel aan die gebed teaching wat Jesus gegee het in Matteus 6, toe hy ook gepraat het oor gebed. Jesus het daar so gevra, laat aan die een kant bid hy en hy vra vir bewaring teen versoeking en bevryding van die bose. Hy bid dat God se naam sal geheilig word. Hy bid ook dat God se koninkryk op aarde sal kom, net so wat het in die hemel is. So dis dieselfde goed wat Paulus ook gepraat het in hierdie tekst in Tessalonisense. So ons sien die refrein van Jesus en van Paulus se gebede, dat gebed gaan nie oor onsself nie. Dit gaan nie daaroor dat ons ons eie wil vir God kan opsit en op 'n lys kan sit en nou verwag ons dit dat hy dit moet aftik en doen en laat gebeur, dat ons eie planne kan plaasvind nie. Nee, gebed gaan eerder dat ons God in ons harte sal vra en sal vertrou dat sy wil in ons lewens en ook in die op die aarde sal geskied. Dat sy wil sal 'n realiteit raak en sy koninkryk eg en waar sal raak in die wêreld rondom ons. So ek wil nou eintlik vir julle die geleentheid gee om hierdie goede te doen. Ek gaan rustige musiek in die agtergrond speel, waar julle nou by die huis of die kantoor, waar ook al jy ry, waar julle bietjie saam mekaar kan bid vir hierdie drie verskillende goed. Bid aan die een kant vir jou eie en ook ander gelowiges se lewens. Bid dat deur jou lewe God se woord ook sal versprei. Bid vir mense wat spesifiek dit doen om sy woord te versprei, laat daai woord wat uitgaan in die wêreld, laat dit nie op dowe ore sal val nie, maar bid dat mense se harte reg sal wees om dit te kan aanvaar en te leef daaruit. Bid ook vir jou eie en ook vir ander mense se beskerming teen bose en onbetroubare opinies en inligting wat in die wêreld rondom ons aangaan. Ons het nodig om beskerm te word teen uitsprake en goed wat mense sê wat nie in lyn is met God se storie en God se woord nie. Bid dat ons beskerm sal word teen onwaarhede en valshede. En dan laastens, bid ook dat jou eie hart vanuit God se liefde vir jou sal oorloop. Dat jy vanuit daai liefde vir jou ook sal leef teenoor ander mense. Dat hulle daai liefde kan ervaar en ook liefde sal deel met ander mense.
Ek gaan nou tyd gee, bid saam met mekaar en vertrou die Here vir hierdie drie eenvoudige goede. Die tweede ding waar Paulus in hierdie tekst praat in hoofstuk 3, is dat hy praat oor hoe een mens behoort om jou werk te doen. Hy sonder eindelijk een sekere groep mense af in die samenleving, in die gemeenskap, wat hy beskryf as leeg lei mense, lei mense, mense wat nie wil werk nie. En hy verwys in hierdie geval en in hierdie context, moet ons net verstaan, hy verwys glad nie na mense wat siek is, mense wat beserings het nie, mense wat nie kan werk vir een of ander rede nie. Hy verwys spesifiek na mense wat kies om nie te werk nie, mense wat nie wil werk nie, wat so type houding het. Nou, om wat rede sal iemand so ingesteldheid het, dit is een goeie vraag om te vraag, want dit mag gaat nie sin nie, want hoe bestaan jy, hoe maak jy bestaan? Maar in die tyd was daar 'n paar redes gewees. Die eerste ding is, die hele idee van die wederkomst het met die mense se kop gesmokkel. En hulle het begin redeneer en argumenteer eintlik dat, as Jesus dan nou in hierdie volgende week of maand gaan kom, want dit is hoe hulle gedink het daai tyd, dat as hy sou terugkom, dan gaan alles wat hulle doen, vroeg opstaan, moeite doen, 'n klomp tyd en energie insit in ander goed, dan gaan daai goed eintlik op niks uitloopie, want Jesus is een van die dae terug. So hoekom sal ons dan dit moet doen? So aan die een kant het hulle heeltemal 'n wanpersepsie en wanverstaan van wat die wederkomst van Jesus beteken en hoe ons lewe dan daarvolgens behoort te wees. Die tweede ding wat gemaak het dat mense nie wou werk nie, dat hulle kies om nie te werk nie, is dat daar was makkeliker goed gewees om te doen, om te kan oorleef, in plaas van om hard te werk en om goed te werk. Want hy praat spesifiek oor hard werk, goeie werk doen. Dit is een groot fokus van hom in die tekst. Die een ding is, dat 'n paar mense het gesien daar is 'n geleentheid, wat hulle kan aangryp, as hulle net soos 'n persoonlike assistent rol vervul vir 'n klomp ryk mense. So, daar was natuurlik, soos in vandagse tyd ook, daar is sekere mense met 'n groter bankbalans, as ek het so kan noem, as ander mense. En dan het die mense wat dan nou gekies het om nie te werk nie, basis by daai ryk mense gaan aanklop en hulle het vir hulle dagtaakies gedoen. En die dagtaakies, ongelukkig, het 'n paar goed behels. En van dit is gekoppel aan afgode dien goed wat hulle moes gedoen het vir die ryk mense. Dit het ook behels dat hulle dan nou besig geraak het met prostitusie. Dit het ook behels dat hulle met 'n klomp wyn en kuier en verkeerde goed besig geraak het, want dit is die leefstyl wat die ryk mense van die ryk mense gehad het in daai tyd. As ons nou kyk na die konteks van Tessalonisense en wat daar aan die gang was. So, daar was 'n maklike uitweg gewees om voorsien te word, om kos en water en basis die oorlewings oorlewingsgoed te kan kry en in plaas van om hard te werk daarvoor, om jou op jou eie voete te moet staan, om self te moet dink en self te moet planne maak. So, dit is wat die leiheid ook gaan, as ons kyk na die tekst waar hy praat oor besig met ander mense se goed te wees, om met ander goed jou tyd vol te maak met ander mense se goed. Die verdere ding wat ook gebeur het oor hoekom mense dan nou kies om nie te wil werk nie, is dat ongelukkig was daar 'n klomp goedgelowige mense in Tessalonisense gewees. En daar is 'n klomp mense wat daai goedheid en daai gehoorsaamheid aan God absoluut uitgebuit het. Want hulle het geweet, die gelowige mense van God, disippels van God, se verantwoordelikheid is ook om ander mense te versorg. Is ook om ander mense lief te hê en om ander mense te dien en te help, daar waar daar nood en waar daar swaarkry is. So dan was het makkeliker gewees, in plaas van om hard te werk, om eerder dan te gaan bak aan staan en te vra, of eintlik nie eens te vra nie, maar net om saam met daai mense te gaan en daai goedhartigheid uit te byt, omdat hulle geweet het, dit is wat daar eintlik die verantwoordelikheid is van gelowige mense. Nou hierdie houding van nie wil of kies om nie te wil werk nie, het op die einde van die dag uitgeloop daarop dat mense onordelik begin leef het en dat hulle oral begin inmeng by ander mense. Hulle het hulle self besig hou, hulle word in die Engels eintlik letterlik vertaal as busybodies met nonsens en waardelose goed. Leeg lê se verduideliking of lui wees se verduideliking as ons die vertalings na gaan kyk, dan sien ons, dit gaan daaroor dat dit is iemand wat nie op hulle pos is nie.
So dit is iemand wat nie betroubaar is om hulle kant te gaan bring in die samenleving nie. Nou die effect van dit op een gemeenskap is dat daar is absolute spanning tussen klomp verskillende groepe mense, maar ook individuele mense. Want ewenskielik is die afhankelijkheid wat die persoon wat nie wil werk nie, as hulle daar afhankelijkheid op iemand anders te sit, dan moet daar die persoon of groep mense dan nou seker maak dat die persoon kan oorleef, maar sonder dat hulle enige iets door die tafel bring. En in die ekologiese samenstelling is al verskillende verhoudings tussen diere en hierdie word dan nou kan geklassificeer word dan as 'n parasitiese verhouding, waar die een organisme, die persoon wat nie wil werk nie, wat kies om nie te werk nie, vind al die baat en kry al die voordeel, terwyl die ander eintlik afgebring en afgebreek word. Nou hierdie goed, hierdie instelling of houding, verhoed dat Godse koninkryk eintlik 'n realiteit op aarde kan word. Want het keer dat Godse plan, sy plan van hardwerkendheid wat van Genesis 1 af in werking gesit word, eintlik kan plaasvind, want eweskielik is daar 'n persoon wat kies om nie die aarde te bewoon en te bewerk nie. So dit is direk in teenstelling met Godse roeping vir ons lewens. En dan gee Paulus verder in die teks 'n paar praktiese voorstelle oor hoe mens en hoe die gelowiges in daai tyd hierdie mense wat 'n baie eintlik stinkhouding gehad het, kan aanspreek in die samelewing. Hy moedig die mense in die eerste plek, moedig hy die mense aan om hulle self van die leeglê mense te onttrek. Nou die doel van die onttrek is om die ongehoorsames in die samelewing eintlik te laat besef dat hulle tree nou op 'n manier wat buite die liggaam van Christus se funksionering is. Hulle maak ander mense se lewens moeilik en hulle bring afbreek aan hulle goedheid, maar hulle raak ook besig met verkeerde goed, met sonde goed. So dit klink dalk hard om te sê hulle moet onttrek, maar die onttrekking is eintlik 'n motivering om die mense tot hulle sin te probeer ruk. So die beginsel wat Paulus eintlik op die tafel sit, is accountability. Dit is wat hy so deel, verantwoordbaarheid. Die mense is in 'n verhouding met mekaar. Dit is wat ons nog in die hele twee briewe van Tessalonisense lees. Ons weet die mense is lief vir mekaar, hulle is naby mekaar, hulle is in mekaar se lewens. So ons sien dat hierdie hele ding van onttrekking vind in 'n raamwerk van liefde plaas en nie van afstoot of wegstoot of wegdruk nie. So daarom kan ons aanvaar dat wanneer dit by onttrekking kom, dan is daar alreeds vooraf pogings aangewend om die mense te help om te verander. Daar is al klaar aan die begin moeite gedoen om in 1-tot-1 verhoudings vir die mense te help en te vra, maar luister asseblief, moenie met hierdie goede besig wees nie. Kom ons fokus weer allemaal op wat Godse roeping is, en dit is om te werk en om goed te doen en nie om met slegte goed besig te wees, om nie om ander mense uit te byt nie. Maar as daardie persoon nog steeds met dit besig is, dan is dit ook die geloofsgemeenskap se verantwoordelikheid om in 'n liefdesverhouding met daardie persoon 'n pad te stap en sê, luister maar, vir ons allemaal is dit moeilik as jy nie jou kant bring nie. Vir ons allemaal bring jy af en maak jy die lewe swaar omdat jy nie jou kant wil bring nie. En want dit is nie opbouend vir enigeen van ons nie. En indien so persoon, iemand wat nog steeds kies om nie te wil werk nie, nog steeds nie wil terugkom nie, nog steeds nie wil terugkom weg van verkeerde goed en van gemeenskapsverdrukkingsgoed nie, dan is onttrekking 'n drastiese meganisme wat plaas moet vind. Nooit of vir geen rede om seer te maak nie, maar eerder 'n meganisme om die persoon oor te wen vir die gemeenskap, om weer herstel te bring in die samelewing. En dit herinner my nogal baie aan dit wat God gedoen het, as ons lees in Rigters, as ons lees in wat in Esegiël gebeur het, dan sien ons, dis dieselfde ding wat Paulus hier op die tafel sit. God wat drastiese maatreëls in plek wil sit om mense te help om net te gaan, ons is so ver verwyderd van wat God nou wil hê ons moet besig wees. Dalk moet ons net gaan, ons moet ons kop weer bietjie draai en op hom fokus. So dis die een ding wat Paulus voorstel die mense in die samelewing kan doen. Die tweede ding is dat hy sê harde werk is een van die kernbasiese beginsels van 'n gehoorsame lewe aan God wat ons ook moet lewe. Hy sê harde werk sluit eenvoudig aan by die Godritme wat God vir ons gegee het. As ons kyk na wat in Genesis 1 met die skepping 1 en 2 gebeur, dan sien ons God het gewerk en toe het hy gerus. Ons sien in Exodus 20, Levitikus 23, denk ek ook, ons sien wat God praat oor die vierde gebod van werk en Sabbat.
Ons sien dit in die siklusse wat ons hierdie jaar begin leef en beleef ook, dat God geef vir ons een ritme van werk, wees bezig met goed, wees gefokus, maar ook rus, stop, focus op mij. Maar ons sien Paulus hier so, eindelijk die deel van die werk bietjie bevestig, dat sê, dit is deel van Godse ritme, so wees daarmee bezig. Hy moedig die mense eindelijk aan, om net soos hy, dag in en dag uit, want dit is wat Paulus gedoen het, hy is iemand wat fysies tente gemaakt het, en het verkoop het, sodat hy kan lewe, sodat hy nie afhankelijk is van enige ander persoon in die gemeenskap nie. Om so hard soos hy te werk, is op die einde van die dag, hy het dit nie gedoen vir sy eie gewin en sy eie koninkryks groei nie, maar hy het dit eerder gedoen om ander mense te kan dien, om te kan help, om te kan ondersteun, om te kan versorg in die fisiese waar mense nood en pyn gehad het, maar ook om ander te kan bedien, om ander te kan help met versorging deur die woord. So werk is die ding wat jou toelaat om vrylik Godse koninkryk te kan verkondig. Dis die ding wat jou help om met ander mense een pad te kan stap, maar om ook een God gefokuste pad te kan stap. So Paulus gee een type werksethiek vir die mense deur in hierdie tekst die so wat ons vandag lees. Een ethiek wat sê, die werksplek is, en die werksomgeving rondom jou, is nie net die plek waar jy moet bezig wees nie, maar is eindelijk ook die plek waar God met jou bezig is. Dit is nie net die plek waar jy Godse goedheid en guns beleef en ervaar deur sy voorsiening vir jou nie, maar is ook waar jy daai goedheid en guns deel met ander mense. Die werksplek is dus nie net die plek vir werk nie, maar is ook die plek waar God werk. So Paulus se voorbeeld wat hy geleef het, was nie een wag en rondsit en een las vir die gemeenskap wees nie, maar het was een voorbeeld van hard werk om jou fysische werk te doen, sodat jy Godse woordse werk ook kan doen. So werk is eindelijk vir Paulus een means to an end, waar die einddoel en die eindproduct is nie noodwendig een wins wat moet optel nie, maar eerder een God-story wat verkondig moet word in die samenleving. Dit is wat die ware wins in die lewe is. So wat maak ons vandag met hierdie, goed het ons hier gelees het, met hierdie tekst specifiek oor die werk? Die ding is, die realiteit vir ons elkeen is, of jy nou op skool is, of jy nou studeer op universiteit, of jy in die werks, deel van die werkseconomie van die land is, werk en die werksplek is een groot deel van ons lewe. Dit is een groot deel van waar ons tyd en waar ons energie belê en uitsit om dit daar te gaan spandeer. Maar, is jou werksplek een plek waar jy God dien, of is dit net een plek waar jy jou salaris verdien? Want dit is die fokus wat Paulus vandag vir ons gee, ook wanneer hy praat oor werk en werksethiek. Dit is om leeg te lê en om lui te wees, om te kies om nie te wil werk nie, is nie goed nie. Dan is al te veel geleenthede en tyd wat bestee word in goed wat nie goed is nie, in goed wat verkeerd is. Maar ons werksplek is eintlik in die eerste plek, een plek waarin en waardeer ons God behoort te verheerlik. Ons agenda is nie net om in die spreekkamer te werk nie, ons agenda is nie net om plaas te werk nie, is nie net om in die bank te sit en goede vir mense te doen nie. Ons agenda in die werk is om hard te werk, sodat ons vrylik en met volle energie en krag vanuit Godse genade en voorsiening kan leef, maar ook om vrylik en met volle krag en energie sy koninkryk en sy woord te kan deel met ander mense, om ander mense deel van dit te kan maak. So net voordat ons afsluit, wil ek vra, daar waar jy nou saam mekaar is, gaan ek die kans gee, dat jy met mekaar kan deel, oor hoe jy hierdie week anders kan leef, om God te kan verheerlik in jou werksplek. Hoe jy anders kan leef, om deur jou werk, een Godverskil in die wêreld te kan gaan maak. Nou die punt van die brief, die tweede brief, wat Paulus aan Tessalonisense geskryf het, is dat ons geloof en ons hoop in Jesus wat gaan terugkom aarde toe. Dit is nie iets wat ons moet gebruik om datum vast te maak, om berekeninge te doen oor wanneer spesifiek dit gaan gebeur nie. Dit gaan klaar gebeur, Jesus het klaar beloof, hy gaan terugkom, so ons kan eindelijk met rustigheid en aanvaring weet, dit gaan gebeur. Maar dat ons eerder geïnspireerd sal wees deur hierdie terugkomst van Jesus, en dat dit ons sal help om aan te leef as disippels van God. Dit beteken dat ons vandag, en die week wat nou vir ons voorlê, sal aanhou bid, laat Godse woord sal uitgaan en sal versprei soos 'n veldbrand wat nie gekeer kan word nie.
dat mense se harte dit kan aanvaar en oop wees om God in hulle lewens te aanvaar en om te hoop en te bid en te vertrouwen dat hulle ook disippels van God sal wees. Dit beteken dat ons ook mekaar wil help, dat ons ons skepingsdoel sal uitleef, om hard te werk, zodat God verder verheerlik kan word, en dat ons mekaar wil aanmoedig om met dit bezig te wees, en nie met dit om ander goed bezig te wees, en net busybodies te wees van die samenleving en van die wereld nie, maar eerder dat ons God gefokus die lewe sal gaan, om hom te verheerlik, waar ons in ons werksplek is, waar ons by die huis is, en tussen wie ook al ons mag beweeg, dat ons hoofdoel en agenda sal wees, om God sy koninkryk te verheerlik, waar ons gaan, wanneer ons daar is. Ja, Vader, ons staan hier so vandag en ons prys U en ons sê vir U dankie dat ons kan bid en dat U ons eindelijk oproep in alles wat ons doen om te bid. Vader, ons bid vandag specifiek dat U ons sal help om U koninkryk te verheerlik waar ons gaan en wanneer ons daar is. En specifiek vandag, Vader, ons bid en ons vra dat in ons werksplek die omgevings waar ons regtig baie tyd en baie energie spandeer, Vader, help ons om te onthou, ons agenda eerstens is om U koninkryk daarso in daai omgeving ook uit te leef. Dat ons U koninkryk en die koninkrykswaardes daar ten absolute volle energie en krag sal uitleef tussen die mense wat ons ook daar in kontak mee is. Vader, dankie dat U teks ons vandag ook inspireer om te gaan, ons hoef nie rond te lê of 'n las te wees vir ander nie, Vader, maar ons kan absoluut voluit hard werk, want ons weet, dit is U voorsiening ook vir ons. En ons weet, Vader, deur daai harde werk en deur daai voorsiening van U wat ons beleef, kan ons dit ook met ander mense deel en kan ons ook van dit getuig na ander mense toe, wat op die einde van die dag maak, dat ons U koninkryk en U naam verheerlik, deur dit wat ons ook doen, deur die geleenthede wat U vir ons gee. En mag dit ook so wees hierdie week, Vader, laat ons dit in elke gesprek waarmee ons is, dat ons U koninkryk sal verheerlik. In elke plek waar ons instap, dat ons U sal vertrou vir leiding, en dat ons met U agenda en U plan van U koninkryk sal besig wees oral waar ons gaan. Amen. Action. Goeiemôre Blanco gemeente, ons is baie excited, ons het uiteindelik die groen lig gekry om weer hier op die terrein met mekaar te kom, na lang tyd het ons nie mekaar gesien het nie, en ons is opgewonde om te kan deel vandag oor hoe die volgende siklus, siklus 6 van Prediker, hoe dit gaan werk en uitspeel, en sommer net al die goed het saam met dit kom, en ons wil het volgende net saam met julle deel. Daar sê, volgende Sondag, die 26 September, gaan die eerste maal wees wat ons hier op die groter kerkterrein by mekaar gaan kom. Ons gaan afsluit met siklus 5 en dit gaan daardie Sondag, die 26ste, gaan dit dan die begin van die Sabbatsweek wees. En ons gaan dit hier hou tussen 9:00 en 11:00 Sondagoggend. Ons gaan nagmaal vier, ons gaan by mekaar kom, jy en jou familie of jy en jou gesin, jy en jou leefgroep, almal gaan welkom wees tussen 9 en 11 om nagmaal te kom beleef en om so op die terrein net weer mekaar te kan sien. Alles volgens die protokolle. Ons sien jou daar, ons gaan al die detail daarvan, die reëlings, gee ons vir jou volgende week deur. Ja, ons beweeg in hierdie van die siklus 9 van 49 dae van connect en aanhou, wat vir ons 'n belangrike ding was, beweeg ons na 'n siklus van connect, nog steeds connect, en met wysheid leef. Nou, en, omdat ons nou saam by mekaar kan kom, wil, is dit toch belangrik dat ons die volgende vir julle sê. Ons glo met ons hele harte, as ons het so kan sê, dat die Here vir ons lei om hierdie pad te stap. En deel daarvan is dat ons nie as, as 'n gemeente die nostalgie van hoe dinge was voorheen, hoe ons eredienste gehou het voorheen, hoe die gemeente eintlik gefunksioneer het voorheen, dat ons nie daai nostalgie kan entertain. Want dinge is anders te. Hoe ons nou as 'n gemeente, hoe gemeente wees gaan lyk vorentoe, gaan anders wees. En ons probeer in ons saam wees, in ons connect, met om aan te hou en met wysheid, probeer ons om iets van daai andersheid en op 'n nuwe manier vas te vang.
en elkeen van ons uit te daag om op te staan van die oude kerkbankse ding na een leef, om nou saam te leef. Hoe dit praktisch gaan werk is dat ons gaan sondag begin afskop op die tijd 9:00 en 10:30. Ons gaan twee geleenthede hê van saamwees, van kleinkerk, van een nieuwe manier van erediens hou. En die week begin met daardie geleenthede en dan die rest van die week saamleef. In hierdie tye speel leefgroepe nog steeds belangrik. So jy kan op verskillende maniere by mekaar kom, of sondag op die terrein, of ook waar jy ook al is, in Suid-Afrika, of waar ook al in die wereld, kan jy as een leefgroep saam wees en hierdie dinge beleef. En ons wil julle aanmoedig, want leefgroepe speel nog steeds, georganiseerd of spontaan, speel nog steeds een belangrike rol in hierdie tyd van connect met wysheid. En die boek Prediker gaan ons help om met hierdie wysheid te leef. Leef nou, wys. Coming on down, let loose your feet, soak up the summer. Hey, are you coming along? Turn up the night, breathe in the sound. Hey, hey, are you coming on down? Lift up your drink, drink up the sun. Hey, hey, are you coming along? Are you coming